Goeiemôre almal. My naam is Ludwig en ek bly daar saam met Perdeel op die plot. Ek was nou vir die afgelope jaar en 'n half in Saudi-Arabië gewees. En Ferdi het gevra ek moet so 'n bietjie iets sê oor die Saudis. Die eerste ding is jy moet bande smee met die mense, want daar is so 'n ding wat hulle noem dit wasta. Nou as jy wasta het, dan kry jy baie goeders reg. Want jy kan byvoorbeeld 'n verkeersoortreding hê, dan gaan sien jy nou jou maatjie by die verkeersafdeling en wasta sal nou sorg dat jy vrykom van die boete. So wasta kan vir jou ver bring as jy goeie bande met die mense bou. Die ander ding wat 'n mens moet besef is, hulle werk Sondag tot Donderdag. Vrydag en Saterdag is hulle naweek. In Ramadan gebeur daar niks in Saudi-Arabië nie. Dis die beste tyd om die land aan te val. En mens moet ook aanvaar dat Saudis is kan partykeer lui wees as hulle wil. Daar is 'n klomp wat baie hard kan werk, maar daar is ook die wat daarvan hou om bietjie rustiger te wees. En as jy in die pad ry en jy bly by die verkeersreëls, dan veroorsaak jy 'n ongeluk.